Hallo en welkom by Farmspace. Is jy op soek na daai pasgemaakte masjien wat jou saadbed en jou grondvermenging na die volgende vlak toe vat? Dis waar Jupidex in die prentjie inkom. Hulle het 'n Enduro 4000. Nou dis werklik waar, 'n masjien wat jy op na die uitkyk moet wees. Roan gaan ons bietjie meer vertel hoe werk hy, hoekom werk hy en hoekom jy een op jou plaas kort. Daar sê Millie, ag dankie dat julle by ons kom draai het hier by Vaal. So ja, soos jy gesê het, ons het die Enduro Pro 4000 hierso van Kverneland. So dit is nou, Kverneland word maar altyd bekend gestaan vir jou CLC en CLG tandimplemente, diep langer vlerk wat vir jou 1.2 ton wegbreek kan gee. 'n Basiese stelsel waar jy 'n buitelploeg aksie in jou grond kan doen. Toe het hulle nou vir ons die Enduro Pro ontwerp met 'n nouer tandspasiering en dan ook nog steeds 'n hoë wegbreek aksie, maar dan sit ons met opsies op ons tone wat ons bietjie meer vermenging op jou grond kan doen. Ek sien hierdie een is nou so half gedraai. Is nou nie 'n normale een nie. Hoekom is hy so? Ja, soos jy daar sê, dis die twisted wear plate wat ons het. So die twisted wear plate vat die grond dan nou op en hy gooi hom in 'n fonteinvorm, gooi ons hom uit en ons kry vermenging deur hierdie aksie op te sit. So wat daai vermenging met die nou tandspasiering vir ons doen, is ons kan jou grond vir jou diep of vlak losbreek en ons kan vir jou jou hele profiel deurbreek ook. So ons het nie net kolle wat hy weet soos 'n tand wat 'n voor of 'n angle maak nie. Ons breek die hele oppervlak, breek ons dan nou deur. En dan as ons klaar daai oppervlak vir jou deurgebreek het, kom hierdie egskottels wat dan net basies daai wal wat jou tand gewoonweg maak, net vir jou gelyk maak dat jou grondoppervlak gelyk is. Kom ons gaan na hierdie dubbel rollers toe. Ek sien hier's 'n ronde ene en dan nou 'n plat ene. Ja, so hierdie is basies 'n plat yster. So ons het eers ons konfigurasie, ons het 'n kleiner roller wat ons gebruik op ons Enduros. 'n Kleiner roller kan vir jou hoër spoed gee, 'n hoër ventilasie dan nou gee, 'n ventilasie. Rotasie. Rotasie gee. So nou met daai hoë rotasie kan jy nou die kluite breek en dan hierdie plat yster, as jy nou hier na die grond kom kyk, wat hy dan nou basies net doen, is hy gee vir ons hierdie riffle effek, maar wat hy dan doen, is hy druk hierdie walle, druk hy vir jou vas. Hy druk die materiaal vir jou vas dat hy nie wegwaai nie. Maar dan ook as dit dan nou reën, het jy dan 'n weg vir die water om dadelik in daai slote te kan lê en dan af te werk. En hy gaan nie sommer die water gaan nie sommer jou grond wegspoel nie. Omdat hy daai riffies het, hy's gekompakteer. Jou saadbed het daai ferm struktuur begin. Al wat hy nou voorkort, is 'n planter om agter hom na te kom. Ja, so hy het jou saadbed vir jou reggemaak en hy het vir jou 'n ferm saadbed gegee, ja. Nee, jy's reg met die. Nou sê vir my, ek stel belang. Kan ek 'n demo reël? Moet ek die masjien vooraf koop? Hoe kom ek in kontak met julle as Jupidex? So kyk, ons het handelaars reg oor die land, in al die provinsies. So ek wil vir jou sê, deur ons handelaarsnetwerk kan ons jou help deur die stelsel, maar as jy nie reg kom nie, kan jy ons direk kontak en ons verwys jou na die regte handelaar in jou omgewing toe om jou te help. As daar demo nodig is, kan ons vir jou demo reël. Ons kan 'n plan maak om 'n masjien uit te kry by jou, maar ons verkies dat jy hom eerstens koop. Nee, ons maak vir jou 'n plan dat ons 'n demo by jou kyk, jy kan sien hoe hy werk. Elke grondomstandighede verskil. Nou, Roan, hy's nou in die lug. Ek soek hom nou in die grond. Hoe maklik gaan hy in die grond in? Is dit nou weer 'n hele pilot license wat ek kort of is dit voor die hand liggend? Hoe Nee, werk hy? Dis daarom 'n maklike instel. So eerstens moet jy dan net kyk dat jou masjien level is, jou stelskroewe gelyk is met die masjien. En dan van daar af, as jy nou so na die masjien sal kyk, het jy 'n hele raam waar jou tande op is. Dan het jy hierso skenierpunte met silinders. So jou diepte word dan nou basies bepaal deur jou rollers. So hy druk sy diepte op die rollers, druk hy neer om hom dan ook te fermer vas te kan druk, harder op die kluite te kan wees, maar dan al jou diepte lê dan daarin. So as jy nou hier voor kan kyk, het jy nou, verskoon die Engels, maar jy het 'n gauge hier voor. Hierdie gauge wys vir jou die diepte wat jy nou in werk. So jy sit hom nou hidrolies met hierdie kabels in die cab kan jy hom opsit en dan van daar af stel jy net jou diepte uit die kajuit uit om die rollers se posisie te bepaal vir die diepte. Dan moet jy ook net kyk dat jou lift daarom nou gesak is, jy weet, in lyn is met dit. Maar die oomblik as jou lift in lyn is, jou tande is in lyn, stel jy alles daar eenvoudig daar die diepte uit die kajuit uit op daai gauge op die rollers en dan het jy net 'n eenvoudige twee stelskroewe hier, hulle is genommer. So dis net om jou eg, as jou eg dalk te diep of te vlak is, vang jy net daai lever daar so, draai hom af en jy sit hulle altyd op dieselfde posisie en op jou ankel en ek weet as jy terugkyk, die stuk wat hy gewerk het is nogal mooi. So maklik soos dit. Dis 'n eenvoudige opstel, ja, is baie vinnig en uit die kajuit uit kan jy sien as jy dalk 'n bietjie vasbrand of so, die grond, jy werk dalk 'n bietjie te diep, die grond is dalk 'n bietjie losser, kan jy hom net so nudge op die gauge gee en jy weet waar jy staan. Min of meer, hoeveel perdekrag kort ek? vir hierdie 4 meter? Ek weet julle het ander sizes, so dis nou 'n ander trekker. Hoeveel perdekrag kort ek om hierdie Enduro te sleep? So op die 4 meter gaan ons sê, wel, dit hang nou maar af, soos jy sê, daar's verskillende groottes, so van die 3, 4 tot die 5 meter trailed. Maar jou grondomstandighede en die diepte wat jy wil werk bepaal nou grootliks dit, maar ons sal hou van om altyd bietjie meer overhead te hê, as ek dit so kan sê. So ek werk op so 50 perdekrag per meter net om veilig te wees. Net om veilig So te op wees, hierdie ja. 4 meter sal ons sê 200 perdekrag is genoeg. Maar ja, jy kan onder dit ook inkom, maar mens wil dan 'n bietjie daai headroom hê, want dit is 'n implement wat diep kan gaan. Hy kan tot 350 mm diep ingaan. So dan maak jy die grond ordentlik los ook. So alles in daai 4 meter vat jy vas. So ons wil 'n bietjie 'n groter overhead hê, as ek dit so kan sê. Nou, ek kan beide diep en vlak werk uit die aard van die saak. Wat bied dit vir my? Wat bied vlakbewerking met hierdie masjien vir my? So dit gee nou vir jou opsies, nê. So jy sit dalk in 'n seisoen waar jy weet van jou lande moet ordentlik gewerk word, diep gewerk word. Dan het die masjien daai opsie, maar as jy dalk nou vlakker wil werk, bietjie vinniger wil werk, nog steeds gebruik van die roller en die egstelsel wil maak, kan jy dan 'n lekker saadbed met hom maak. So dan kan jy 'n bietjie beter vermenging vir daai top kry. As jy dalk 'n onkruid het of so iets wat pla en jy wil net basies daai boonste laag net weer mooi deurgaan, mooi vermeng, maar ja, ek meen enigiets van, kom ons sê, 150 na 350 toe is jy gemaklik met die masjien. Right, dit was Roan van Jupitex. Hy het ons bietjie deurgevat wat hierdie 4000 Enduro van hulle bied. Dis werklik ware oplossing van diep verwerking tot vlakverwerking. Dis 'n opsie vir jou boerdery. Dis hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.